Goeienaand aan julle elkeen en baie welkom by ons aand erediens op hierdie Sondag. Ek hoop en vertrou dat het met julle goed gaan, dat julle begin om iets te beleef ook van dalk 'n stukkie routine of 'n stukkie normaal in hierdie abnormale tye wat ons maar nog steeds leef, en dat jy in die week wat verby is ook iets kon beleef van die Here se goedheid, sy getrouheid en van sy liefde. Voordat ons begin wil ek dan sommer vra dat ons so oomblik stil word en bietjie dink oor die week wat verby is. Dalk is daar iets waarvoor jy vir die Here wil dankie sê wat die afgelope week gebeur het, of iets wat jy graag met die Here wil deel, ook so in stil gebed. En dan sal ek vir ons voortgaan ook met die seëngroet en 'n gebed waarmee ons dan ook verder kan gaan. Waar jy so in die teenwoordigheid van die Here is, wil ek vir jou sê genade en vrede van God ons Vader, van ons Here Jesus Christus, en dit kom na ons toe deur die krag en die werking van die Heilige Gees. Here ons God, ons bid dat U vanaand die woord vir ons sal oopbreek, dat U met ons elkeen sal praat, so waar ons sit in ons eie huise, so op 'n afstand van mekaar, Here, maar met die wete dat U ons nog steeds aan mekaar vastbind as 'n geloofsgemeenskap, as U kinders vir wie U lief is, en vir wie U sorg, en vir wie U ook uitnooi om disippels te wees in hierdie wêreld, om te bou aan 'n koninkryk waar liefde en genade die oorhand het. Amen. As daar 'n ervaring is wat meeste van ons, dink ek, tydens hierdie afgelope paar weke, dink is nou net so oor 100 dae al goed leer ken het, is dit die ervaring van vrees, van bang wees, van onseker voel, van dalk nie weet na watter kant toe nie. Dit is 'n gevoel van magteloos wees, dalk oor ons eie gesondheid, oor ons geliefdes, oor vriende wat ons nie kan sien nie, oor dit wat normaal was, wat nie meer is nie, oor ons werk en oor die impak van hierdie virus op die ekonomie, oor die politiek en oor alles wat ons van afskeid moes neem, wat voorheen bekend was. En daardie tipe vrese hou ons partykeer wakker in die nag en laat ons wakker word met 'n knop op die maag. Vir party van ons is dit 'n stuk irritasie wat ons maar net nie kan afskud nie, en dit voel of ons elke oggend met die verkeerde voet uit die bed uitklim. En dit maak het ons hap na mense wat ons eintlik voor lief is, of dat ons goed kwytraak op sosiale media of in die teenwoordigheid van ander mense wat ons andersins nooit sou gesê of gedoen het nie. Party van ons raak vegters wanneer ons bang is. En ander van ons beleef weer die teenoorgestelde. Ons vlug. Ons voel of ons heeltemal lam gelê word. Ons beleef dat ons nie energie het om iets te doen nie, en ons kies so bietjie maar om eerder ons koppe in die sand te druk en net te wag tot die rowwe waters weer bedaar het. Is daar die oeroue reaksie van die mens om te veg of te vlug? Albei wat taktieke is om eintlik maar net so ver as moontlik weg te probeer kom van dit waarvoor ons bang is, van dit wat ons vrees. En hierdie vrees wat ons beleef en wat ons ook oral rondom ons aanvoel, is ook iets wat in ons lewens as gelowiges begin inspeel. En dit maak 'n impak op hoe ons ook ons disippelskap uitleef, juis in hierdie tyd wat dit so nodig is dat mense moet kan sien en ervaar dat ons disippels van Jesus is. Daarom het ek gedink ons kan vanaand 'n bietjie saam dink en gesels oor wat dit beteken om disippels te wees van Jesus in 'n wêreld vol vrees, met die uitnodiging of dalk selfs die uitdaging wat die Here vir ons gee, waar hy sê, face your fears, kyk jou vrese vierkantig in die oë. Bietjie dink oor hoe kan ons volgelinge van Jesus wees wat nie kies om te veg of te vlug nie, maar juis om ons vrese in die oë te kyk, met waagmoed, en op so 'n manier 'n wêreld help skep wat deur genade en liefde gekenmerk word.
Vanavond lees ons saam uit Matteus 10 en ek wil jou uitnooi as jy jou Bybel naby het om te blaai na Matteus 10 vers 24 van waar ek vir ons dan ook gaan lees. Een leerling is nie hoër as sy leermeester en een slaaf nie hoër as sy eienaar nie. Een leerling moet tevrede wees as het met hom gaan soos met sy leermeester en een slaaf as dit met hom gaan soos met sy eienaar. As hulle die hoof van die huis die skeldnaam Beelzebul gegee het, sal hulle dan nie sy huisgenote met baie erger name uitskel nie? Moet dus nie vir mense bang wees nie. Daar is niks bedek wat nie openbaar gemaak sal word nie, en niks geheim wat nie bekend sal word nie. Wat ek vir julle in die donker sê, moet julle in die daglig sê, en wat in julle oor gefluister word, moet julle van die dakke af uitpas sy. Moet nie bang wees vir die wat die lichaam doodmaak, maar die siel nie kan doodmaak nie. Nee, vrees hom eerder wat sowel die lichaam as die siel nie hel kan laat vergaan. Is twee mossies nie vir 'n sent te koop nie, en toch sal nie een van hulle op die grond val sonder die wil van julle vader nie. Van julle is selfs die hare op julle kop almal getel. Moet dan nie bang wees nie. Julle is meer werd as baie mossies. Elkeen wat hom voor die mense openlik vir my uitspreek, vir hom sal ek my ook openlik uitspreek voor my vader wat in die hemel is. Maar hom wat my voor die mense verloon, sal ek ook verloon voor my vader wat in die hemel is. Moet nie dink dat ek gekom het om vrede op die aarde te bring nie. Ek het nie gekom om vrede te bring nie, maar die swaard. Ek het gekom om tweedrag te bring. Tussen 'n man en sy vader, tussen 'n dogter en haar moeder, tussen 'n skoondogter en haar skoonmoeder, ja, 'n man se huismense sal sy vyande wees. Hy wat sy vader of sy moeder liewer het as vir my, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat sy seun of dogter liewer het as vir my, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat nie sy kruis opneem en my volg nie, is nie werd om aan my te behoort nie. Hy wat sy lewe wil behou, sal het verloor. En hy wat sy lewe ter wille van my verloor, sal het vind. Ons lees tot sover. In hierdie gedeelte is Jesus besig om baie reguit en baie eerlik met sy disippels te gesels oor wat dit beteken om 'n disippel van Jesus te wees. En aan die begin van hoofstuk 10 het ons gesien hoe dat Jesus sy disippels aanwys, 12 word gekies, en hierdie is amper hulle eerste les in disippelskap. 'N tipe graad 1 klas oor wat dit beteken om Jesus te volg. En hy draai dan ook die doekies om nie, en maak het vir hulle baie duidelik dat as 'n mens ja sê om 'n disippel te wees van Jesus, dan beteken dit dat jy radikaal anders gaan leef. En daarom gaan dit ook nie aldag 'n piknik wees nie. En die rede hiervoor probeer Jesus vir hulle verduidelik is dat hierdie radikale anders leef en anders wees is iets heeltemal vreemd in die wêreld waarin ons leef. Dis anders as wat die wêreld aan gewoond is, dis 'n nuwe stel reëls, 'n nuwe stel riglyne, en daarom kan 'n mens verwag dat jy weerstand en reaksie daarop gaan kry. Soveel soos wat party mense hierdie goeie nuus van die evangelie met oop arms gaan aanvaar, gaan dit nie altyd die geval wees nie. En die rede is baie eenvoudig, omdat Jesus hier praat oor die koninkryk van God, en in die koninkryk van God werk dinge anders as in die koninkryk van die wêreld. In hierdie wêreld is dit diegene wat die meeste geld en mag het, wat ook die finale sê het. Maar in die koninkryk van God is dit die armes en die weduwees en die nobodies wat die eregaste is. In hierdie wêreld wat deur geweld oorheers word, sê die koninkryk van God dat disippels mense met vrede moet seën en dan ook met liefde reageer op dit wat hulle terug ontvang. In hierdie wêreld waar ons gemeet word aan dit wat ons kan bied, aan ons produktiwiteit, sê die koninkryk van God dat wie ons is, die belangrikste is. In hierdie wêreld leer ons dat meer en nog besittings van ons beter mense sal maak, maar in die koninkryk van God leer ons dat die wat weggee en die armes, hulle is wat geseend is. En in 'n wêreld waar ons leer dat ons op ons eie voete moet staan, self moet voorsiening maak vir alles,
sê die koninkryk van God, dat het God self is wat sorg, en dat hy ons story in sy hand vashou. Disipel wees is om teen die stroom van die wêreld te swem, ook teen ons eie voorkeure en die boodskappe waarmee ons groot word van het ons klein is. Dis ook om tee te swem teen ons eie wiring as sondige mense. En daarom gaan het weerstand ontlok, by ander, maar ook dalk in onsself. Wat besonders is in hierdie gedeelte, is dat Jesus praat oor die praktiese implikasies van hom navolg. En wanneer hy dit doen, dan besef hy dat as sy disippels, wat nou so pas aangestel is, hierdie woorde gaan hoor, en gaan hoor van hierdie weerstand wat hulle gaan beleef, dan gaan vrees dalk by hulle die oorhand kry. Jesus weet dat hierdie disippels in die oomblik kan kies om te veg of te vlug. En elke keer daardie keuse sou kon hê wanneer hulle beleef dat hulle nie gewild is nie. Maar die interessante is dat Jesus sy disippels uitnooi om iets anders te doen. Om hulle vrees in die oë te kyk en daardeur dan waagmoedige disippels te word. En mens sien in hierdie gedeelte drie soorte vrese wat Jesus eintlik op die tafel sit. En dan ook drie soorte vrese wat ons uitgenooi word om vierkantig in die oë te kyk. Die eerste is die vrees vir vervolging. Jesus sê, disippels wat die koninkrykswaardes gaan verkondig, gaan weerstand kry, veral dan van daardiegene wat mag en gesag het in die wêreld soos ons het ken. Daarom dat die eerste vrees wat Jesus dan in redelike detail vir hulle beskryf, wat hulle in die oë moet kyk, is die vrees van vervolging. En ons moet onthou dat Jesus hier praat met disippels wat in 'n wêreld leef waar die Romeinse Ryk aan die bewind is. En dit was 'n regering wat bekend was daarvoor dat hulle juis vrees as 'n taktiek gebruik het om mense gehoorsaam te hou. Jy het altyd geweet die swaard hang oor jou kop letterlik en dat jy gestraf kan word as jy 'n voet verkeerd sit. En in hierdie regeringsstelsel was die keiser dan ook beskou as 'n god en was die verwagting dat almal wat deel is van die Romeinse Ryk ook die keiser moet aanbid. As jy geweier het om dit te doen, dan is jy gemartel en waarskynlik doodgemaak. En wanneer ons dink oor vervolging vandag, dan weet ons daar's nog steeds lande waar dit gebeur. Waar gelowiges wanneer hulle die woord van God verkondig of selfs met 'n Bybel publiek in die hand loop, dat hulle met hulle lewe daarvoor kan boet of minstens dan in die tronk beland. Maar daar's ook ander forme van vervolging. Daardie sisteme en strukture in ons wêreld wat mense dwing om op 'n sekere manier te leef. Wanneer ons dink oor die Romeinse Ryk, dan sien ons dat dit 'n sisteem was wat nie net met vrees gewerk het nie, maar ook baie sterk staat gemaak het op slawerny. Mense wat letterlik as besittings hanteer is, wat verkoop en gekoop is, wat eiendom was, wat deur hulle eienaars beheer is. En dit was 'n wêreld waar wanneer jy 'n slaaf was, jy nie iets soos vryheid geken het nie. Jy was altyd afhanklik van hoe jou eienaars jou sou behandel. En as die lot reggeval het vir jou, was jy dalk bietjie beter behandel, maar in die meeste gevalle was dit 'n baie swaar bestaan. As ons dink oor sisteme van vervolging in vandag se konteks, dan dink ons aan armoede en rykdom, wat vandag eintlik maar nog dieselfde doen. Mense afhanklik hou van sekere dinge en met mag mense in bepaalde plekke hou, ook in ons eie land. Ry ons van hier af, van die kerk af op die R300 en die N2 in die rigting van Somerset Wes, dan sien ons dit. En selfs nie eers so ver nie, ry ons van die kerk af oor die N1 brug in die rigting van Wallisdien, dan sien ons dit. Die met meer geld het eenvoudig toegang tot beter geleenthede, tot gesonder kos, tot lewensmiddele, tot vervoer, tot behuising, tot veiligheid. Terwyl hulle wat armer is, maar met vrede maak, so dink ons, met die feit dat hulle net na sekere skole sal kan gaan, of net in sekere buurte sal kan woon, sekere werk kan doen,
of eenvoudig maar met vrede maak daarmee dat hulle nie veilig is wanneer hulle soms gaan slaap nie. Om in vandag in so 'n wêreld te kan sê in die naam van die Here kan ons nie blind en doof wees vir ongeregtigheid en ongelykheid nie, gaan reaksie ontlok. Om op te staan en te sê dat het eenvoudig nie aanvaarbaar is dat daar mense is wat honger gaan slaap of moet sterf omdat hulle in die koue buite verkleim het nie, gaan weerstand kry. En as jy jou hieroor uitspreek, en as jy betrokke gaan raak, as jy getuig van 'n evangelie wat beteken dat daardie stikkendheid reggemaak moet word, dan gaan jy jouself oopstel, waarskynlik vir kritiek, vir mense wat jou gaan spot, vir allerhande waarskuwings oor hoe jy versigtig moet wees, oppas dat jy nie die pinkie gee en die hele arm dan gegryp word nie, en selfs allerhande verskonings en argumente hoor van mense wat eintlik vir jou wil probeer oortuig dat om te help en betrokke te raak nie die regte ding is om te doen. Jesus sê egter 3 keer in vers 26, vers 28 en vers 31, moenie bang wees nie. Face your fear. Ja, daar sal vervolging wees, want die koninkryk van God behels dat hulle wat meer het, moet weggee. Hande sal vuil maak en uit gemaksone sal beweeg, en dit is ongemaklike en harde werk. Ons moet wel versigtig wees om nie vervolging te verwar met kritiek of vrae oor dit wat ons glo nie. Partykeer sal mense sê, maar hulle beleef dat hulle vervolg word, omdat mense hulle aanval oor hulle geloof. En ek dink miskien is dit dan eerder 'n geleentheid wat ons osself kan vra, maar hoekom is dit dat my evangelie wat ek verkondig kritiek by mense ontlok? Is dit omdat ek, soos wat Jacques verlede week gesê het, die goeie nuus oor die goeie nuus versprei? Of is dit dalk omdat ek die slegte nuus oor die goeie nuus aan mense verkondig? Wat is die inhoud van dit wat ek glo wanneer mense my daaroor uitvra? Die Here sê vir ons, ek sorg vir jou, ek is by jou, selfs wanneer jy vervolging beleef, omdat jy die goeie nuus oor die goeie nuus verkondig en prakties uitleef. Selfs die hare op jou kop is getel, sê Jesus vir sy disippels. Doen wat jy weet jy moet doen, om 'n meer liefdevolle en 'n genadige wêreld te help skep. Disippels van Jesus word uitgenooi om 'n tweede soort vrees in die oë te kyk, en dit is die vrees vir verwerping. Wanneer ons koninkryksbouers is, dan word ons uitgenooi om mure en grense tussen mense af te breek, om boksies weg te gooi. Want ons lees in Galasiërs, een van die vroegste doopformuliere alreeds van die vroeë kerk, dat daar in Jesus Christus nie Jood of Griek, slaaf of vry of man en vrou is nie. En die rede hoekom dit so sentraal staan is omdat velkleur en klas en geslag en seksualiteit en herkoms en ons taal en al die ander maniere wat ons gebruik om mense te klassifiseer eenvoudig nie water hou in die koninkryk van God nie. Dit raak byna irrelevant, en die rede is omdat ons daardie verskille gebruik nie net om te onderskei in ons wêreld nie, maar juist om mense van mekaar geskei te hou. Tot op die punt dat ons in hierdie wêreld later begin glo dat ons so verskillend is, dat ons niks meer in gemeen het nie, en dat ons daarom eintlik nie moeite met mekaar hoef te doen nie. Disippels van Jesus word egter uitgenooi om aktiewe brugbouers te wees, om in 'n wêreld wat ons leer om ons afstand van mekaar te hou, naby te beweeg. Prakties beteken dit dat ons bereid sal wees om situasies waar mense om een of ander rede of op een of ander manier in boksies geplaas word, dan ook uit te daag. En dit beteken dat ons nie maar net sal stil bly as daar rassistiese opmerkings gemaak word nie. Dat ons nie maar net beleefd sal glimlag as iemand 'n opmerking maak oor 'n vrou of eksplisiete taal gebruik nie. Dit beteken dat ons nie maar net ons koppe knik as die tannie praat van hulle wat maar so is wanneer sy praat oor gay mense nie.
Dit beteken dat ons nie breebors afkraak stories vertel rondom 'n braaivleisvuur oor ons baas of ons kollegas nie. Dis daarom dat Jesus die amper ontstellende woorde in verse 35 tot 37 gebruik en sê, ek het inderdaad gekom om tweedrag te bring, en dit tussen die mense wat naaste aan jou is, hulle wat jy sal noem jou mense, hulle van wie jy sal praat as ons. En die rede hiervoor is omdat my mense die mense is, by wie dit die maklikste is om ander mense in boksies te plaas, om die grense in stand te hou, om weg te stoot en afstand te hê. Want wanneer almal soos ek lyk en praat en na dieselfde skole gegaan het of in dieselfde omgewing bly, of dieselfde godsdienst aanhang of selfs vir dieselfde politieke party stem, dan hoef ek mos nie eintlik 'n wag voor my mond te hê nie, want ons is op dieselfde bladsy. Disippels van Jesus is egter bereid om ongewild te wees, om in sulke situasies te vra, maar wie is die hulle van wie daar nou gepraat word? Om ook hulle eie vooroordele uit te daag, om gesprekke te onderbreek waar daar skindernuus vertel word of afkraaktaal gebruik word, en om te sê, hierdie en wat hier gebeur, is eenvoudig nie okay nie. Het is nodig dat ons ook met ons woorde getuig waarvoor die Koninkryk van God staan, vir liefde en vir genade, want dit wat ons sê, verklap hoe ons dink, en hoe ons dink bepaal hoe ons teenoor ander mense optree. Dit is 'n manier wat ons oefen om te leef as genadige en liefdevolle mense. En natuurlik mag dit beteken dan dat disippels ook afgejak kan word of verwerping beleef. Uitgesluit kan word by sekere groepe omdat hulle gesien word as die partypoopers. Selfs dalk geboelie word deur hulle eie familie en vriende omdat hulle opstaan vir dit wat hulle glo reg is. Maar as ons dit nie doen nie, as ons eenvoudig saampraters bly, dan speel ons volgens hierdie wêreldse reëls. Dan sê ons dis okay dat soort soek en dat mense maar in boksies geplaas word. Koninkryk van God werk nie met hierdie soort soek soort beginsels nie. Dit sê altyd hard en duidelik, almal is ewe welkom, altyd. En wanneer dit nie so is nie, wanneer almal nie ewe welkom voel nie, dan werk ons daaraan om dit te verander. Die laaste vrees wat Jesus op die tafel sit vir sy disippels, is die vrees vir verlies. Om koninkryksbouers te wees, sê Jesus in vers 38, vra dat ons ons kruis sal opneem en ons sal volg. In vers 39, dat ons ons lewe sal verloor, sodat ons dit ook op 'n nuwe manier in Jesus weer mag vind. So wanneer ons Jesus volg en wanneer ons ja sê om 'n disipel te wees, dan sê ons ja vir 'n radikale ander manier van leef. Maar om dit te kan ervaar, om verras te word deur die werking van die Heilige Gees in ons lewens, beteken ook dat ons moet laat gaan. Dat ons dit wat bekend is en vir ons sekuriteit gee, moet prys gee, en dat ons bereid is om nuwe gewoontes, 'n nuwe manier van leef, dan ook aan te leer. Dit beteken dat ons ou manier van dink oor status en oor geld en ons besittings, oor ons verhoudings, oor ander mense sal prys gee, en dat ons ook onsself eerlik in die oë kan kyk en vra, maar wat is dit wat 'n houvas het op my? Of dit wat ek as 'n kruk gebruik om deur die lewe te gaan? Wat is dit wat ek moet prys gee, moet opgee, van afskeid neem, sodat ek 'n lewenslange leerling van Jesus kan wees. Sodat uiteindelik al waarvan ons afhanklik is, dan Jesus self is. Wanneer ons bely dat ons disippels van Jesus is, dan bely ons dat ons glo in 'n liefdevolle en 'n genadige Here. Een wat die gewone gang van mag en gesag en in en uit en wie belangrik en onbelangrik is, op die kop gekeer het. En Jesus het dit self gedoen deur 'n lewe te leef waarvoor hy met sy eie lewe uiteindelik dan ook betaal het.
Jesus het self sy kruis opgeneem, gesterf, en deur 'n leeg graf dan ook vir ons die belofte gegee dat, dat 'n nuwe werklikheid moontlik is. Die droom van God se koninkryk is dat dit deur Jesus se disippels hande en voete sal kry. En dit gebeur alreeds 2000 jaar lank, selfs wanneer ons sukkel om dit te sien. 2000 jaar gelede het daardie koninkrykswerk begin met 12 persone wat uitgekies is uit allerlei oorde om onvoorwaardelik genade en liefde sigbaar te maak. En die ongelooflike voorreg wat ons het vandag in 2020 is om deel te wees van daai beweging wat steeds aanhou om dit te doen. Dit beteken dat ons ja sê om teen die stroom te swem. Dit beteken dat ons weet, dit is harde werk om koninkryksbouers te wees. Dit beteken ook dat ons weet dat dit nie 'n straf is om 'n volgeling van Jesus te wees nie. Dit is nie 'n martelaars bestaan wat ons voer nie, maar 'n ongelooflike voorreg. Iets wat wel ons hele lewe vra. Die realiteit is dat al is ons disippels van Jesus, al het ons hierdie besluit al reeds jare gelede gemaak, het ons elkeen nog steeds 'n default setting waarin ons dikwels wil terugkeer. Een waar ons vrese vir vervolging en verwerping en verlies voorskryf vir ons leef. En daarom het ons mekaar as geloofsgemeenskap nodig om mekaar te kan aanspoor, om te sê kom ons volhard, uithou vermoë aan te moedig en mekaar te bemoedig wanneer ons weet dat ons foute maak, want daarvan maak ons baie. Disippelskap was nog nooit 'n solo uitstapie nie. Jesus het 12 uitgekies toe hy sy bediening begin het. En van daar af het dit nog altyd net gegroei. Ons het mekaar as 'n gemeenskap ook nodig om seker te maak dat ons juis nie die wêreldse taktieke gebruik om die koninkryk te verkondig nie. Of dat ons onsself flous en dink ons bou aan die koninkryk van God, terwyl ons maar eintlik net weer volgens die wêreldse reëls speel. Ons het juis mekaar as gelowiges nodig om te verseker dat alles wat ons doen en ons sê en ons dink getuig van wie Jesus is. En dit is die Seun van God, die een wat genade en liefde in 'n harde wêreld kom verkondig het, die een wat reeds die prys van verlossing ten volle betaal het. Jesus Christus, die een wat onvoorwaardelik aanvaar, sonder terme en voorwaardes, en wat sê, daar is altyd plek vir nog, nog disippels, nog volgelinge, om deel te word van die familie. Mag die Here ons gebruik en ons seën met die moed, om ons vrese vierkantig in die oë te kyk, dat ons weet, die prys is reeds betaal, dat ons die kruis sien en weet daar was 'n leeg graf wat dit ook vir ons bevestig. Mag ons bly vashou aan hierdie droom en hoop van 'n nuwe wêreld waar dinge absoluut radikaal anders werk. Ook wanneer ons vervolging en verwerping en verlies sien. Mag ons weet dat die Here getrou is, naby is, ons aanhou lei tot op daardie dag vir die volmaakte nuwe koninkryk ten volle realiseer. Daardie werklikheid waar ons nooit weer hoef te vrees nie. Amen. Kom ons bid saam. Here ons God, in die woord lees ons dat disippelskap nie maar net 'n lauwarm keuse is of 'n halfhartige besluit is wat ons neem nie, Here, maar dat dit werklik 'n keuse is wat ons hele lewe van ons vra. Here, en dit vra dat ons elke dag moet opstaan en eintlik opnuut moet sê, ek kies om anders te leef, om anders te doen, as dit wat ek rondom my sien. Here, ek bid dat U vir ons as 'n geloofsfamilie sal gebruik om koninkrykswaardes uit te leef, Here. Vir ons te wys waar ons dit ook reeds reg kry, Here, dat dit vir ons aan sal spoor, sal bemoedig, maar Here dan ook vir ons die spieël kan ophou en kan wys waar is dit waar ons nog kan groei, nog meer kan doen, sodat mense mag weet dat liefde en genade van U af onvoorwaardelik is.
dat het nooit opraak nie, Here, dat daar meer as genoeg genade en liefde vir almal is. Here, ek bid dat U vir ons die moed sal gee om ook ons eie vrese in die oë te kyk, om eerlik met onsself te wees, Here, en te sê, ons is bang vir vervolging, en ons is bang vir verlies, en ons is bang vir verwerping, Here. Maar dat wanneer ons bereid is om dit in die oë te kyk, dat U vir ons soveel meer as geskenk dan ook sal gee. Gebruik die Gees, Here, om deur ons te beweeg, om juist nou in 'n tyd wat ons land onder geweldige druk is op verskillende maniere getuies te kan wees. Mag ons bereid wees om die goeie nuus oor die goeie nuus te verkondig, Here. Mag ons dit doen op maniere wat mense nader nooi eerder as om hulle weg te stoot. En mag U ons herinner dat ons hierdie tree nooit alleen stap nie, Here. Dat U saam met ons reis en dat U dan ook mekaar vir ons gee, so dat ons kan weet wanneer een swak voel, is daar ander om ons ook weer op te help. Amen. Ontvang dan die seën van die Here vir die week wat voorlê. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees sal met julle elkeen wees. Amen. Heere, sien jou en bewaar jou. Hy sal jou beskerm tot jou redding verskyn. Sy genade en sy vrede.